Geliefdes, die woord van die Here kom volgens tot ons uit Psalm 33. Ons gaan vers 1 tot 12 lees. 'n Pragtige Psalm. Kan gerus by die huis die hele Psalm gaan lees ook. As jy die plek het, kom ons word net stil voor die Here. Here almagtige God, dankie dat ons U woord mag oopmaak. Ja, ons glo dat U het deur die Heilige Gees gewerk in 'n psalmdigter se hart en sy gedagtes, dat hy hierdie op skrif kon stel. En Here, nou bid ons dat dieselfde Heilige Gees in ons harte sal werk en ook ons sal oopmaak dat ons mag hoor wat U vir ons sê. So kom spreek, Here, want U kinders luister. Amen. Psalm 33. Regverdiges, jubel oor die Here. 'n loflied pas by opregtes. Dank die Here met begeleiding van liere, besing hom met begeleiding van 10 snarige harpe. Sing vir hom 'n nuwe lied. Speel mooi op snaarinstrumente met uitroepe van vreugde. Want die woord van die Here is reg en al sy werk is betroubaar. Hy is lief vir reg en geregtigheid. Die troue liefde van die Here vul die aarde. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak en deur die asem van sy mond die hemel se hele leer. Hy hou die water van die see soos in 'n dam bymekaar. Hy gaar die oerwaters op in voorraadkamers. Die hele aarde moet vir die Here ontzag hê. Hom moet al die bewoners van die wêreld vrees, want hy het gepraat en dit was daar. Hy het beveel en toe dit staan dit daar. Die Here verydel die raadsplanne van nasies. Hy dwarsboom die planne van volke. Die raadsplan van die Here bestaan vir ewig. Die planne wat hy bedink van geslag tot geslag. Gelukkig is die nasie wie se God die Here is. Die volk wat hy as sy eiendom gekies het. Ja. Geliefdes, hoekom moet God geloof en geprys word? Ek dink daar's 3 sake wat in die Psalm baie sterk uitkom. Die een is God se redding. Gelukkig is die volk wat God se eiendom is. Nee, dat God 'n volk vir hom gaan haal het. Waar het hy dit gedoen? Ons het daar by die Bybelstudie, ek seker daai mense al moeg vir my, so baie keer sê ek vir hulle, alles draai om Moses en die volk wat uit Egipte gered word. Maar daar het God sy mag gaan toon en die volk weet met groot en magtige dade het die Here ons daar uit bevry. Toe kom ons daar by die berg Sinai en God sluit 'n verbond met ons en ons is die Here se volk. Ek en jy was nie by daai berg nie. Nêrens nie. My voorouers ook, ek weet dit. Maar ons lees hierdie Psalm na Christus. Na Goeie Vrydag, waar die Here Jesus aan die kruis vir my kom sterf het, waar God my gered het. En ek is bang ons vergeet dit. Ek is bang ons loop al so lank pad met die Here en dat jy al so diep verhouding met die Here het, dat jy vergeet dat ons was eintlik verlore. Gaan lees die opgewondenheid waaroor die Bybel skryf oor ons redding. Dat ek en jy was bestem vir die dood. En Christus kom en hy red my, kom haal my daaruit. Ons gaan die heilige nagmaal vier. Hy was my skoon met sy bloed. En hier staan ek skoon voor God. Asof ek nog nooit gesondig het. Wie kan dit nou indink? Nee. Hier staan ek skoon voor God en hy gee vir my die ewige lewe. Ek kan nie gewoond raak aan dit nie. Ek mag nie gewoond raak aan dit nie. Hierdie Psalm wat ons weer herinner aan sing oor jou verlossing. Die ander rede hoekom die Psalm sing, hy praat oor God se grootheid en God se skepping. Nee, ons het, onthou julle so 'n klein rukkie terug
Genesis 1 gedoen? God het gespreek. God het gesê, laat daar lig wees. En daar was lig. Hierdie Psalm skryf het, nee. God het net 'n woord gespreek en toe staan dit daar. Maar kan jy weer 'n keer opgewonde raak oor God se skepping? In die kleinste goed of in die grootste goed. Gaan kyk in die nag na die sterre. Gaan kyk die dag die mooiste blommetjie wat uitkom, of gaan kyk die mooi wêreld waarin ek en jy leef. Ons bly seker in die mooiste gedeelte in die land, dalk een van die mooiste gedeeltes in die wêreld, en ons kyk hierdie skepping mis. En ons kyk die skepper mis. En dan die derde ding, en die Psalm gebruik weer 'n keer daai gunsteling woord, daai een Hebreëse woord wat ek so graag vir julle wil leer voor ek doodgaan. Gesed, God se troue liefde. Nee, julle het dit gehoor daar. Waar was dit? Dit was vers 5. Die troue liefde van die Here vul die aarde. Ons het gesing in ons eerste lied, heel die skepping wentel om U trou. Sy sê die troue liefde van God vul die hele aarde. So vriende, hier is die drie goed. God se redding van my, God se skepping, sy almag, God se troue liefde, wat die hele aarde vul, staan hier. As ek dit weet, as ek dit ken, sê die Psalm, en dit is interessant, wie roep hy op? Dis nie Psalm 150 wat sê, almal wat asem het met die Here loof nie, selfs die diere, selfs die beeste wat voor my inloop in die oggend, as ek op die baaiker, moet in Psalm, as hulle Psalm 150 hoor, moet hulle almal God prys, elke voël, elke dier, selfs die visse in die see, alles. Die hele skepping. Hierdie Psalm het 'n ander inslag. Hierdie Psalm praat van mense wat aan God behoort. Hulle moet na God se huis toe optrek en hulle moet daar vir hom 'n loflied sing. En vandag verstaan ons dit as kerk toe gaan en dit ons hier vir hom kom sing. En jy moet verstaan, hierdie mense was so erg daaroor. Daar by Shepson Place behandel ek elke maandag 'n ander Psalm. Ons het 'n spul psalms daar behandel wat pelgrimsliedere is. Want op pad na die tempel toe het hulle al begin sing, in groepies saamgeloop, en hulle het daai liedere gesing op pad na die tempel toe. Nee, hulle kan nie wag tot hulle by die tempel kom nie, kom ons sing so lank, terwyl ons stap. Nee, ek dink, as ons moes stap kerk toe, die helfte nie gekom het, en die ander helfte sou dalk bietjie dikpak gewees het oor die koue. Hierdie mense het daarin gestap, om by die tempel te kan kom, en dan is dit hierdie groot fees, en dan word regverdiges opgeroep, om te jubel oor die Here. Hoor jy so, 'n loflied pas by opregtes, dit pas by God se kinders, om hierdie loflied te sing. En nou moet jy gaan kyk, die opgewondenheid van dit. Hier word al hierdie instrumente saam opgeroep, en hier word hy sing vir hom 'n nuwe lied. Ons het gesien toe die volk daar uit Egipte uit is, wat doen hulle? Hulle sing 'n lied. Nee, in Exodus lees jy van die lied van Moses, en daarna sien jy Miriam se lied. Ons wat in die Bybelstudie Openbaring gedoen het, het ons gelees daar, heeltyd, selfs regdeur tot aan die einde van Openbaring, wat doen die verlostes? Hulle sing 'n lied. En Openbaring praat ook weer van 'n nuwe lied, en hulle praat ook van die lied van Moses, wat die lied van die lam is. Ek weet nie wat alles in die hemel gaan gebeur en wat ons alles daar gaan doen nie. Ek vermoed ek gaan nie vir mense daar te hoef te vertel van God nie. Ek dink hulle gaan dit weet.
van self, né? Ek weet ook nie hoe alles gaan lyk met die wederkoms nie, maar hierdie ding weet ek. Sing, gaan ons sing. Dis die een ding wat ek weet ons daar gaan doen. Hierdie God wat ek en jy dien, is waardig en lof kom hom toe en daarom sing sy mense vir hom. Wat het ons vanoggend so oordenking gehoor? Onthou julle, die engele wat sing tot eer van die Here, en die magdom engele wat hierdie loflied bring. En wat doen die skaapwagters toe hulle klaar is? Toe hulle Jesus ontmoet, toe sing hulle ook. Nou mag ek vir jou vra, en mag ek en jy in ons eie harte in kyk. Ons hoor hierdie absolute passie, hierdie opgewondenheid, leef dit in jou hart. Dis die een vraag wat vanoggend na my en jou toe kom. Leef dit in my en jou hart? Kan ek en jy nie wag om Sondag in die kerk te gaan sit nie, want ek wil hierdie lied vir die Here sing. Of is daar iewers fout? Het ek iewers vergeet van my redding? Het ek dalk gewoond geraak daaraan? Begin ek die Skepper miskyk, die skepping rondom my nie meer raak sien nie? Vergeet ek van God se troue liefde, van sy gesed, wat die hele aarde vul, en wat in my lewe aan die werk is, sien ek dit nie meer nie. Wat het gebeur? Waar het dit fout gegaan? En dan moet ek dit met die Here regmaak. Dan moet ek dit regmaak vandag. Dat jy weer passievol, hoor hierdie ding, 'n nuwe lied. Ek kan nie nuwe liedere skryf nie. Ek weet nie hoe. Ander mense kan, ek kan nie. Maar hierdie mense is so vol van die Heilige Gees, so vol van opgewondenheid oor die Here dat hy dit gedoen het. Maar ek en jy kan met 'n nuwe passie die liedere kom sing wat ons sing. En ons kan opgewonde wees oor die mooi van dit. Ons kan regtig na die tyd sê, wow, was dit nie mooi nie, was dit nie spesiaal nie. My hart het saam gesing. Met uitroepe van vreugde staan hier in vers 3. Ek kan nie vir die Here sing en dikbek wees nie. Jammer, ek weet nie wat mooi te sê nie. Ek kan nie vir die Here sing en dit lyk of die kat my kos afgevat het nie. Nee. Ek het 'n tannie gehad in Port Elizabeth. Ons het haar ma'am genoem, want sy was 'n Engels onderwyseres. Altyd as ek gevra het, hoe gaan dit, dan sê sy, all the better for seeing you, my dear. Toe ek al leer ken het, was sy in permanente pyn. Haar liggaam het permanent die ergste pyn gehad. Sondag het sy hoe lank gevat om kerk toe te kom, want sy kon fisies nie in 'n motor inkom nie. So sy het gestap tot by die kerk, want dit was naby, sy het in die oord langs die kerk gebly. En dan wanneer die gemeente sing tot eer van die Here, en ek na haar kyk en ek sien haar gesig, dan lyk dit of sy klaar in die hemel staan. En die vreugde van God is sigbaar op haar gesig, soos sy hom loof en prys. En nou vra ek jou, wat keer jou? Haar pyn het haar nie gekeer nie. Want sy het aan die Here behoort. En sy het aan hom vasgehou. So julle, dit pas, staan hier. Dit pas by ons. Dit hoort by ons. Dit is nie opsioneel in die kerkie. Dit is nie iets wat ons maar doen as die dominee nou 'n nuwe laptop gekry het en hy werk nou nie. Nee.
Sing sal ons sing, al doen ons dit met geen musiekbegeleiding nie. Maar dit pas by ons om tot eer van God te sing. Mag jy weer vanoggend ontdek, mag die Here vir jou weer die rede wys, oor hoekom daar 'n loflied in jou hart moet leef. Amen. Kom ons bid saam. Here almagtige God, baie dankie ook vir die teks. En Here, baie dankie dat ons daarin mag vashou. En Here, ons wil vir U sing. Ons wil elke keer wanneer ons hier in die kerk by mekaar kom, absoluut voluit tot eer van U sing. En U loof en prys, solank ons kan. Amen. Okay.